Baie baie min dinge in hierdie lewe is 'n reg. Alles is 'n voorreg. Alles is genade. Elke stukkie goed, elke stukkie mooi wat in jou lewe gebeur, is genade en weer 'n voorreg waarvoor ek en jy baie baie dankbaar moet wees. Een van die heel grootste voorregte wat daar is om vir God, die Almagtige, die Skepper God, te kan sê Vader. Maar weet jy dat daardie selfde God kom gee vir jou en vir my 'n reg? En ek wil dit vir jou lees uit die Bybel uit. Dit klink amper onwerklik. Johannes 1 vers 12 sê: "Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word." So ek wil dit weer beklemtoon. Ek wil dit weer benadruk. Alles in hierdie lewe is genade. Ook hierdie reg, al is dit 'n reg, maar die Here kom en hy kom gee vir jou 'n reg. Hy kom gee vir my 'n reg sodat ek sy kind kan wees in Jesus Christus, deur Jesus Christus. En ek en jy vir hom Vader kan sê. Dit is 'n reg in Christus deur genade.